Skakel in by In die Tonnel. Dit is Vrydag, ons gesels lekker sport en dit is einde van die jaar, maar daar is nog steeds 'n besige sportnaweek wat voorlê, internasionaal en ook in Namibië. En nou ons gaan kyk wat gebeur. Ons gesels weer lekker met die sportmanne en sportvroue. Ons hoor wat sê die afrigters en nou ons gaan kyk wat gebeur onder andere met die rugby. Mike Potgieter gesels saam. Dit is lekker Europese rugby met die Sharks, die Bulls en die Stormers wat daar in aksie is teen sterk Europese spanne. Engelse Premier League, ons praat met die afrigters, Arsenal en Liverpool se afrigter gesels saam en ook Alfred Daniel Golf voorloper gesels ook saam en sê wat hoe sy ronde was en wat hy verwag van die golfbaan. So dis lekker klomp sportaksie. Kyk ook wat in Namibië gebeur, vir al die drie kampe daar by die mole daar in Swakopmund. En nou daar's ook sokker natuurlik ook wat reg oor Namibië gespeel word. So dit is 'n klomp sportaksie waarna gaan kyk kan word. Dit is alles die naweek in die sport internasionaal en in Namibië. So skakel in, dit is 7:30, dit is In die Tonnel Vrydag aande, DStv kanaal 285 op DStv natuurlik, dit is NTV, kan dit direk gekyk word, ook op Go TV kanaal 25, maar ook op, gaan op 1op2.com en daar kan jy ook inskakel op Cape TV. Kan ook aanlyn opsie natuurlik, dit is 1op2.com, klik op die Echo skakel, daar kan mense dit weer kyk aan die vorige episodes ook, en daar is ook 'n opsie op NTV Afrikaans, dit is op YouTube kanaal, so dit is baie lekker internasionale sport, dit is op In die Tonnel. Skakel in op Vrydag, moet dit nie mis nie, 7:30.